at 1,000,050 and going to close at 1. Wildswinkel kuier vandag weer by ons. Vandag hoor ons by die finansiële direkteur Dirk Wolfaardt, ekskuus daaroor, wat al vanjaar bereik is en hoe die pad vorentoe lyk. Goeiemôre Dirk en hartlik welkom. Môre Elsa, lekker om weer terug te wees by jou, man. Vertel ons meer van die Signature Wildlife veiling wat die afgelope naweek in die Oos-Kaap plaasgevind het. Ja Elsa, jy moes al gewees het. Dit was 'n fantastiese ondervinding. Ons het die veiling was gehou op Kwandwe, Private Game Reserve. Dis so klipgooi buite Graamsstad in die hartjie van die Oos-Kaap. En jy het nou net op die nuus genoem dat hulle baie reën nodig het in die Oos-Kaap en ons het 'n mildelike bytjie reën ontvang die Vrydag aand. So die Saterdagoggend was die gemoedere en die moraal ongelooflik hoog en dit was verfrissend om te sien hoe positief die mense is in ons huidige ekonomiese en politieke klimaat. Ek het regtig binne in die tent was daar 'n warm atmosfeer en wat vir my spesiaal was, is om te gesien het hoe van die verkopers emosioneel was oor hulle bokke wat verkoop het. Ek weet hulle almal hardloop ongelooflike groot besighede, maar dat die ouens fisies emosioneel geraak het oor hulle bokke. Ek meen, ek self het emosioneel geraak en dit was nie eers my bokke nie. So, dit was regtig mooi om te sien. En as ons gaan kyk na die statistiek van die veiling, dan was daar 178 geregistreerde kopers. Die veiling se omset was 60.9 miljoen, wat 'n 6% verbetering op verlede jaar se omset was, wat ongehoord is in hierdie jaar. So dit was fantasties en ons was vriendelik verras. Daar was goeie gemiddelde pryse. Witpense, renosters, rounds of Buster Gemsbokke het almal baie goed gedoen. En maar definitief die primêre rede hoekom die veiling so goed gedoen het, was as gevolg van die buffels en die buffelgenetika. As jy gaan kyk na die koeie wat daar was, is daar koeie wat van 32 tot 37 duim gemeet het en genetika wat jy saam met dit kon kry was ongelooflike bulle. Buffelbulle in die name van Leba, Sedima, Horizon, Gnu en 'n ou legende Bayetu. So regtig ongelooflike diere en genetika wat daar was. En ek dink ongetwyfeld hoogtepunte, daar was 2 Suid-Afrikaanse rekords. Die eerste een was 'n wit renoster koei wat SA rekord van 2 miljoen rand behaal het. En dan interessant genoeg kameelperd koeie wat vir 60.000 rand stuk verkoop is. Sure. En ek dink ons kan weer eens vir Angus en sy span van Kwandwe baie geluk sê met 'n pyk aanbieding en dit was regtig voorware 'n voorreg om deel te kon wees daarvan. Nou Dirk, vanuit 'n finansiële oogpunt, gee ons 'n bietjie agtergrond oor Wildswinkel se doen en late vir die jaar tot dusver. Ja, ek dink Elsa, 'n bietjie konteks. Verlede jaar hierdie tyd het ons 2 veilings agter die blad gehad waar ons nou met 8 veilings klaar gemaak het. So die jaar het regtig afgeskop met 'n groot spoed. Ons het jaar tot datum nou 'n omset van 326 miljoen rand gedoen. Die 326 miljoen rand is opgemaak deur 922 lotte wat ons in totaal nou al aangebied het. En op hierdie 8 veilings was daar 1870 geregistreerde kopers. Dis nou nie unieke kopers nie. Dit beteken 'n koper kon dalk op een of meer veilings gewees het. Maar nietemin, dit is dis regtig goed vir die jaar waarin ons onsself bevind. As ons gaan kyk na die turnovers of die omset per spesie, dan is buffels kop en skouers bo die res. Hulle staan op 145 miljoen rand se turnover. Swart-wit-pense op 78 miljoen. Ons het Buster Gemsbokke op 25 miljoen en dan gemsbokke en wildebeeste so 'n kombinasie van 26 miljoen. En dalk net 'n comment, ekskuus vir die Engels, op die buffels is dat ons het gesien, ons het geleer die laaste 8 veilings dat dit makliker is om buffelpryse te kan voorspel. En dat gemiddelde buffelpryse ook meer stabiel is. En ek dink dit trek beleggers. En wat ons sien is 'n ou kan 'n belegger kan nie 'n weldeurdagte beleggingsbesluit maak as hy nie sy beleggingsopbrengs akkuraat kan bepaal nie. En dit is wat ons nou in buffel sien. Dis ongelukkig al waarvoor ons tyd het, maar indien kykers dalk meer inligting wil hê, kan hulle julle webwerf besoek en ook gebruik maak van 'n gratis app of toepassing. 100%. Baie dankie. So gesels Dirk Wolfaardt van Wildswinkel. Besoek agriorbit.com om weer na vanoggend se program te kyk en kuier môreoggend weer saam om 5:30. Geniet die res van jou dag.